Ek het nou genoem dat jy 'n vuurvreter is. Kan jy bietjie meer uitbrei daaroor? Dit is 'n kunsvorm wat met vuur van die Maoris eintlik afkom en as jy nou net met kettings en dan Kevlar wick aan die einde wat jy in paraffin dip aan die brandsteek en rond swaai dans, dan noem ons dit poi danse en dit is van die Maoris af. Maar die kunsvorm het nou ook 'n bietjie ontwikkel en dit val nou onder 'n groter groep wat hulle flow arts noem. Dit is 'n dansvorm, 'n beweegvorm, 'n kunsvorm eintlik. En dan die vuur eet, dis nou maar deel daarvan natuurlik, is nou maar eintlik letterlik ek eet die vuur.